Makanya is nie net 'n mooi plek nie, ons is lief vir die bosveld, ek en my vrou. So dit was vir ons lekker om hier in Makanya te bly waar jy die wilde diere sien, waar jy baie plante groei het. Pragtige plek, vriendelike mense en omdat ek die plek ken, was dit soveel makliker. Maar daar's altyd vriende, daar's altyd plek om heen te gaan, daar's altyd geleenthede. So of dit akademies is waarna jy belangstel en of dit sport is waarna jy belangstel. Daar's naaldwerkklub, tennisbaan, hier is jukskei, ons het rolbal. En dit maak Makanya die beste waarde vir geld plek om te bly, oud te word en uiteindelik jou lewe af te sluit. Daar's 'n groot gevoel van omgee en liefde vir mekaar. Dis regtig 'n klein dorpie op sy eie.